2025 Two Oceans Marathon. Dit is Saterdag die ultramarathon 56 km, Sondag 21 km. Baie Namibiërs wat gaan kom uitdraf en wat gaan draf. Dit is 'n voorreg, dit is lekker weer in die Kaap wees Saterdag en Sondag. Agter my die wegspring, dit is waar die 56 km gaan wegspring. Baie bekendes natuurlik wat gaan hardloop. Een van die mees bekendes is Gerda Steyn. Sy is die rekordhouer van die vroue afdeling. Sy is weer die gunsteling. Ek het met haar gesels en haar mening gekry voor die wegspring. Sommer net jou gedagtes verdedig, spesiaal om weer terug te kom en te verdedig. Absoluut, ja, ek is baie bly om terug te wees. Dis 'n groot voorreg om weer hier te staan nog 'n jaar. Die voorbereiding het goed verloop, so al wat ek nou kan doen, is my bes te gee en hoop om my kroon te verdedig. Ja, soos van Namibië en sommer net kom Namibiërs wat ook kom hardloop, boodskap miskien vir almal wat miskien nie wil wen nie, maar ten minste vir die eindstreep wil kom. Ja, absoluut. Baie baie sterkte vir al die hardlopers, die Namibiërs sal baie baie bekend wees met die area en met die resies en hoe dit alles verloop. So al die beste en hou net hou bene hou. Moet nooit opgee nie. Al voel dit jy wil opgee, hou byt net vas. Vir ons almal voel dit maar taaf op een of ander punt op die resie. So byt net vas en mik vir daai eindstreep. Net bly voorreg, bly genade dat 'n mens gesond genoeg is om dit te kan doen, hè. Absoluut, ja, ag, dis net genade. 'n Mens kan jou bes gee en jou alles insit, maar tog het mens maar daardie genade nodig om 'n mens regtig by die beginstreep en natuurlik by die eindstreep ook te bring. So ek is baie dankbaar.